Kitty Hawk Lughawe bied vandag 'n RW dag aan. 'N RW is 'n baie goeie populêre vliegtuig. Richard VanGrunswen is die oorspronklike eienaar en die ontwerper van die RW vliegtuig. Dis waar die naam ook vandaan kom. RW. Die fabriek se naam is Vans. Met ander woorde, dit is VanGrunswen wat verkort is na Vans. Daar is 4 sitplek en 2 sitplek RW vliegtuie. Elke vlieënier ontvang 'n gratis pet van Kitty Hawk en Vans. Alle besoekers geniet 'n heerlike ontbyt. Lenet Breitenbach kom gesels bietjie met ons by ons tafel. Sy is die bestuurder van die klubhuis en die kombuis. Volgens haar is daar 120 deeltitel eienaars van Kitty Hawk.